'n Hart wat brand. Lukas 24 verse 31 en 32 sê: Toe is hulle oë geopen en hulle het hom herken. Hy het egter uit hulle sig verdwyn en hulle het vir mekaar gesê: Was ons harte nie brandend in ons toe hy met ons langs die pad gepraat en die skrifte vir ons uitgelê het nie? Jesus het na sy opstanding by twee disippels op pad na Emmaus aangesluit en met hulle gesels, maar hulle het hom eers later herken. Toe hulle daaraan terugdink, sê hulle dat hulle harte brandend was toe hy met hulle oor die skrif gepraat het. Ons voel ook soms so as ons met die skrif sit. Die tydjie van stilte nadat ons die woord gelees en gebid het, is nie bedoel vir ons eie gedagtes nie. Ons kan dit beter benut deur in 'n eenvoudige gebed te bly of ons hart op die Here te fokus. Probeer die volgende oefening. Ervaar hoe jou hart, figuurlik gesproke, warm word in jou bors van liefde vir Jesus. Warmer en warmer. Ervaar dan hoe jy daardie liefde op hom rig. Dis al. Hou dit so vir 'n tyd. Jou hart kan ook brandend wees vir hom. Kom ons bid saam. Liefdevolle Meester, U vra of ons U bo alles liefhet. Ons het, Here, help ons om dit te bewys deur ons gehoorsaamheid, soos U gesê het. As ons 'n eenvoudige geestelike oefening soos hierdie doen, is dit 'n ander manier om ons liefde vir U te bewys en self weer te beleef. Amen. Die Here seën jou.